Maats, ek kan nie glo dit is ons laaste video vir die kwartaal nie en sommer vir die jaar nie. Die skole sluit, ons gaan met vakansie en dan sit daar nog 'n lang tyd voor ons mekaar weer gaan sien hier by die kerk. Och, in hierdie vakansie is daar 'n klomp lekker goed wat gebeur, soos Kersfees. Kom ons dink net gou-gou, waaroor het ons hierdie jaar alles gesels hier by Bergsig? Ons het begin met ons jaartema wat gesê het, geskep, gegee, gevul en gesels. In die eerste kwartaal het ons gepraat oor God en al die eienskappe van God, God wat die skepper is, God wat altyd by ons is, God wat regtig vir ons sorg. Toe het ons gepraat oor gegee, God wat sy seun Jesus vir ons gegee het, onthou julle nou weer? In die derde kwartaal het ons gepraat oor gevul, waar ons gepraat het oor die Heilige Gees wat nou in ons harte woon en by ons woon. En hier in die laaste kwartaal het ons gepraat oor gesels, wat beteken ons praat met God deur te bid. Ag maat, dit was sommer so lekker om hierdie jaar saam met julle hier by die kerk te leer en net saam met julle te wees. Ek sien sommer al klaar uit na volgende jaar, wanneer ons hier by Bergsig gaan leef met waagmoed. As jy wonder wat dit beteken, moet jy definitief volgende jaar kom uitvind, want ons gaan sommer baie daaroor gesels. Ons het in Sondag se diens bietjie gesels oor wat die jaar gebeur het en sommer ook oor die vakansie wat voorlê. Maats, onthou julle nou weer, ons is Glow Kids en Glow staan vir kinders wat glo en leef met omgee in die wêreld. As ons glo en leef met omgee in die wêreld, beteken dit ons is besig om lig te maak daar waar dit donker is. Ons het Sondag vir elke maat by die kerk so 'n liggie gegee. Och, dit is sommer 'n pragtige liggie wat allerhande kleure skyn terwyl hy aan is. Maats, elkeen van ons het God se lig binne in ons en is ons werk om lig te maak in die wêreld. Ons moet ook ander mense help om hulle liggies aan te skakel en te laat brand. God wil hê dat die hele wêreld vol van sy lig moet wees. Dit is waarvoor ek en jy gemaak is, om sy lig vir almal te gee. Hoe doen ons dit nou in die vakansie, maats? Daar waar jy speel, daar is jy 'n goeie maatjie. Ons doen dit deur te dink wat ons sê, deur die manier waarop ons optree en deur dit wat ons vir mense vertel. Dis hoe ons ons lig skyn. Deur sommer net te wees wat God ons gemaak het, sy kinders. Maats, ek hoop julle het sommer 'n verskriklike lekker vakansie en 'n rustyd. En vir die mammas en pappas ook. Ek dink hulle is sommer moeg gewerk na hierdie jaar. Ons kan darm nie die jaar afsluit sonder 'n liedjie nie, nee maats. Kom sing bietjie saam met my hierdie liggie liedjie. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, gonna let it shine. On a Wednesday, gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah, on a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, gonna praise the Lord, let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, gonna let it shine. On a Wednesday, gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah, on a Friday, gonna let it shine. On a Saturday, gonna let it shine. On a Sunday morning, gonna praise the Lord, let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Volgende jaar sien ons julle weer by Glow Kids in Januarie, die Sondag na die skole begin het. Och, ek sien sommer al klaar uit daarna. Totsiens, maats.